baie dankie, Heere Jesus, vir die kruisdood. Dankie, Heere, vir die gawe van sy, wat u deur middel van die Heilige Gees aan my toevertrou het. My begroeting is in die naam van die Heere. Ek is Pastor Brandon Adams van Evangelwise Ministry. Ons werk ook saam met ons Mother Church, ons vriend Glory to Glory Ministries uit in Rivoli. Maar vanmiddag wil ek elke kyker groet in 'n naam bo alle name, en dit is die naam van Jesus. En die Bybel sê by die naam van Jesus sal elke tong bely en elke knie sal buig en hulle sal sê dat hy God is tot die eer en prys van die Here. So dit is vanmiddag hier by B section en ek wil vir iemand sê die Here is goed en sy goedertierenheid is meer as genoeg. Baie keer maak ek 'n grap as ek die Here is goed en die duiwel is veel goed. Nou vanmiddag is ons hier van ons weet die seisoene het verander. So vanmiddag wil ek net kortliks saam met iemand gesels oor seisoene. Seisoene is iets anders. Ek wil jou sê die weer het geverander hier buitekant, maar ons winter is verby. Kom ons kyk so kortliks na die woord van die Here en ons besef waar ons is op hierdie tydstip. As u Bybel saam met u het, wil ek hê u moet saam met my gaan na Genesis 8 vers 22. Genesis 8 vers 22. Hy sê van nou af sal al die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie ophou nie. En dit is wat die Bybel gesê het hier in die boek van Genesis, en ons soos ons weet, Genesis beteken 'n nuwe begin. Nou ons is in 'n begin van 'n nuwe tyd en 'n nuwe seisoen waar somer aangebreek het, maar die winter is verby. As u nog in winter vasgevang is, wil ek jou sê, kyk rondom jou, die seisoen het verander. Trek jou winterklere uit, trek jou wintermentaliteit uit, trek jou wintergedagtes uit en trek jou wintermaniere uit, want is nou is 'n begin van nuwe dinge. Hierdie God wat ons dien is 'n God van nuwe dinge. Ek wil vir iemand sê, kyk so, ek luister so na daardie koortjie, hy sê, môre sal die son weer skyn, en miswolke sal verdwyn. Nou hier is ons vanmiddag, en ek kyk so 'n bietjie verder van waar ons is, ek bevind uit dat ons gemeenskap is vasgevang met drugs, hulle is vasgevang met alkohol, hulle is vasgevang met partytjies, wat nie ophou nie, maar hulle partytjie nie in die Here nie, hulle partytjie in die wêreld. Maar ons is hier vanmiddag in B section, om vir iemand te bemoedig, en vir iemand te sê, dat die Bybel sê, so mooi, hy praat in Matteus 5, en hy sê so mooi, ons is die lig van die wêreld, ons is die sout van die aarde, en die sout van die aarde beteken dat iemand anders het gekom op 'n tydstip wat hulle sê, ons moet nou 'n bietjie vlewe in hulle lewe inbring, en die vlewe kom alleenlik deur die woord van die Here. Ek wil vir iemand sê, die Here het my geheel kom gee, want ek is excited weer eens om die Here te dien en die naam van die Here te kan oplig. Ek spring sommer so vir die Here van blydskap uit, want ek wil sê, môre sal die son weer skyn in iemand anders se lewe. As jy 'n pastoor is, as jy 'n evangelis is, as jy 'n kind van die Here is en jy het 'n blye boodskap wat die Here vir jou vrygemaak het, join ons op Evangelwise. Join ons om hierdie evangelie van die Here te kan uit saai aan hulle wat het brood nodig het. Ek wil vanmiddag net kortliks amper klaar maak en dan kyk so 'n bietjie verder na wat die Bybel sê in Romeine 8 vanmiddag. Hy sê so mooi hier so Romeine 8 vers 18. Want ek erken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons openbaar sal word nie. Van die skepping wag met ryk halsende verlange op die openbaar merking van die kinders van God. So kind van die Here, die Bybel sê so mooi, sê dit in Engels, all creation wait with earnest expectation for the children of God to be revealed. Evangelis word wakker, pastoor word wakker, apostel word wakker, bidder word wakker, van hier is die tyd wat ek vir jou moet sê, dat die wêreld die buite kan wag vir ons om hierdie boodskap van Jesus uit te kan saai aan iemand anders. Nou hier is ons vanmiddag en ek wil vir iemand so sê wat daar in jou huis sit en jy liewe kyker, dit is tyd vir verandering, van somer het ingekom en winter het verby gegaan. Ek staan hier vanmiddag met 'n blye boodskap en ek wil vir iemand sê, he that wins souls is wise. Nou dit is ons tyd vanmiddag wat ons nou hier het en ons tyd sê, is tyd om klaar te maak om jou God te ontmoet. En die Bybel sê in die tyd daar met Joshua,
het jy 'n probleem gehad van die son kon nie ondergaan tot die hierdie geveg klaar beklei dit nie. En dit is waar die Here vir ek en jy gebring het vandag. Laat ons met die son bo moet bly sodat ons weet ons is aan die oorwinningskant en dat ons werk het om te doen. Daar's iemand wat hierdie boodskap nodig. Jy kan nie sit met wat die Here jou gegee het nie en laat dit laat sterwe nie. Maar word wakker kind van die Here en verkondig hierdie evangelie van daar's iemand wat wag op hierdie evangelie. Baie dankie vanmiddag liewe kykers dat u kon luister na hierdie boodskap. Ek hoop dit het inspirasie in jou lewe gebring en weer vir jou bietjie aangehuts om op te kan staan en om die naam van die Here te kan grootmaak. Daar wat jy is, prys die Here vir 'n paar minute, loof hom vir 'n paar minute man. Ek maak my oë toe, ek wil net gou 'n gebed doen wat vir jou gaan help op jou pad vanmiddag. Kom ons bid maar saam. Vader, ons kom voor die troon van genade. Ons is weer eens dankbaar en bly vanmiddag om te kan sê God is goed en sy goedertierenheid is meer as genoeg. Vader, die Dawid sê ek slaan my oë op na die berge. Waar my hulp vandaan kom, my hulp is van die Here wat die hemel en aarde geskaap het, die bewaarder van Israel, wat die slemer of slaap nie. Maar Vader, my begeerte is dat U 'n aanraking sal gee. Especially Here vir die Fivefold Ministry dat hulle sal wakker word om hierdie evangelie van Jesus aan die verlore wêreld te kan verkondig. Maar Here, my begeerte is dat die blye boodskap iemand se lewe kan verander. En Vader, Here, elke een wat uit is vanmiddag en wat aanhuts nodig, Here, wat moet opstaan, laat hulle opstaan, Here, om U te kan dien in gees en in waarheid. Here, my gebed is dat man en vrou weer eens sal vry word en dat Vader die blinde sal sien, Here, die dowe sal hoor en hulle Vader wat krepel is, Here, weer eens sal opstaan vir hierdie evangelie van dit is wat die Here Jesus ons gebring het. Baie dankie dat U ons gehoor het en U ons sal beantwoord in die naam van Jesus met baie danksegging. Amen en amen. Baie dankie liewe kykers dat u kon inluister. Ek wil vir iemand bemoedig, moenie opgee nie, maar laat ons die Here dien in gees en ook in waarheid. Soos ons sê van Evangel Wise Ministries, he that wins souls is wise. God bless you. Jesus love has never failed me yet. There's one thing I know, that's wherever I may go home, Jesus' love has never